28 minute voor 2 hier op Radio Namakwa. Dankie dat jy ingeskakel is. Op die telefoon Dr. Louis Pisani van die Nasionale Wolkwekersvereniging. Welkom dokter. Dankie Egbert, baie dankie. Dis lekker om vir 'n slag weer met julle te gesels. Ja, nou is dokter nie eers in die gemak van jou eie kantoor nie. Waar is dokter nou? Ja, weet jy, ek is hier op Durban se lughawe, so ek wil verskoning vra. Dit raas maar hierso rondom, so as hier enige geraas is, vra verskoning daarvoor. Geen probleem. Baie dankie dat dokter vir ons ook tyd gemaak het. Ons het groot plesier. Ons gaan voort en dit is iets wat baie mense nou raak, hoewel daar woeste storms gewoed het, is droogtevoeding nog altyd die opsie vir baie boere. Ja, weet jy, Egbert, is jammer dat ons daaroor moet praat. Jy weet, mense sou verkies het om te praat as dit baie goeie toestande daar buite is, maar ongelukkig is dit nou so dat daar gedeeltes is wat regtig baie droog is. En droogtevoeding is aan die orde van die dag nou by baie plekke. So baie vrae wat mense vra rondom droogtevoeding. Een vraag wat boere my nou die afgelope tyd dikwels gevra het is watter diere moet ek voer? Nou, jy weet, geen van hierdie vrae in 'n droogte het eenvoudige antwoorde nie, maar ek dink as 'n mens moet 'n besluit neem watter diere om te voer, dan moet jy jou laat lei deur watter diere gaan vir jou help om jou kontantvloei in stand te hou. Want een van die baie groot probleme van 'n droogte is dat dit plaas geweldig druk op kontantvloei. Aan die inkomste kant is jou inkomste af. En aan die koste kant het jy nou verhoogde koste as gevolg van die droogte en die voer wat jy moet gee. So die eenvoudige antwoord is gee vir daai diere wat vir jou die beste kontantvloei in stand kan hou, gee vir hulle kos. Nou gewoonlik sal dit jong diere wees wat jy binnekort kan bemark. So as 'n mens lammers het wat daarom nou al speenbaar is of wat 'n mens binnekort van kan ontslaa raak, sal dit waarskynlik die moeite werd wees om vir hulle kos te gee sodat 'n mens so gou as moontlik van die plaas af kan wegkry. Dan in die aard van die saak jou produserende diere, jou ooe, dis die diere wat 'n mens maar moet kos voorgee. Maar ek aanvaar teen die tyd wat 'n mens begin voer, het jy al van alle oorskotdiere op die plaas ontslaag geraak. Jy weet, 'n mens wil nie graag oorskotdiere voer in hierdie moeilike tye nie. Voer is duur, losering is duur, mielies is duur. So ek glo teen hierdie tyd het die meeste mense wat nou al oorweeg om te voer, het reeds ontslaag geraak van hulle oorskotdiere. En dan is dit maar 'n geval van om jou kernkudde aan die gang te hou. Ek weet daar is ook boere in julle omgewing, een spesifieke boer het vir my nou so ruk gelede gesê hy het al sy aanteelooe verkoop en hy het net sy vervangingsooe teruggehou. Nou ek sê nie dis 'n opsie nie, maar dis interessant hoe baie mense verskillende alternatiewe het. Volgende vraag wat boere vir my vra is waar voer ek? Moet ek op die veld voer? Nou verkieslik moet 'n mens nie op die veld voer as daar nog jy weet of tot 'n groot mate op die veld voer nie. Die rede daarvoor is eintlik tweerlei. As 'n mens te kwaai op die veld begin voer, dan kry jy mens dat die diere energie mors in 'n poging om nog kos van die veld af ook te kry. As jy by 'n situasie kom waar daar nie meer vreeslik baie rietvoer op die veld beskikbaar is nie, in plaas daarvan om die diere op die veld te voer, vat hulle liewer na 'n kleiner kamp toe of 'n kleiner area waar hulle mense hulle behoorlik kan voer en waar hulle nie rondloop en energie mors nie. Solank daar nog rietvoer op die veld natuurlik beskikbaar is, dan praat 'n mens nie eintlik van voer nie, dan praat 'n mens van lekke gee. Want jy weet, lekke is mos nou nie eintlik kos vir die diere self nie. Die lekke is kos vir die bakterieë wat in die diere se pens voorkom, wat help in die vertering van die voer. So as daar nog genoegsame rietvoer beskikbaar is, jy weet, dan moet ou hulle op die veld hou en dan moet 'n mens maar net aanvul met lekke. En dan in die aard van die saak moet 'n mens maar kyk, die dierding in terme van voer is om rietvoer aan te koop en jy weet, is duur, nie net is die prys duur van die rietvoer nie, maar is ook geweldig duur om rietvoer aan te ry. So 'n mens moet maar so ver as moontlik met die rietvoer wat tot jou beskikking is reg te kom. En mense wat nog
byvoorbeeld Ouman Soutbos beskikbaar het en Doringlose Turksvy, jy weet, hulle kan begin kyk na daai rietvoerbronne. En wanneer dit nou regtig sleg gaan, dan begin mense kyk na goed soos vletjiesriet, enige rietvoer wat beskikbaar is. Want dit is baie goedkoper om 'n lek aan te ry en kwaliteit aan te vul as om kwantiteit aan te vul. Jy weet, om voer aan te koop is geweldig. Ja, omdat lekke kleiner is hulle natuurlik goedkoper om te vervoer. Ja, baie goedkoper en is natuurlik baie meer gekonsentreerd, nê. Nee. So dis beter om maar te kyk, al is dit 'n laaggraadse rietvoer in jou omgewing en wat jy nie nodig het om ver te vervoer nie. Gebruik eerder 'n laaggraadse rietvoer. Sit hulle liewer deur 'n hamermeel en vul dan maar net die kwaliteit aan in die vorm van 'n lek. So jy weet, dis die advies wat 'n mens wil gee. Dan vra baie boere ook, moet hulle nou afwyk van hulle weidingstelsel en hulle weidingstelsel en moet hulle nie dalk die kampe oopgooi nie. Nou ek het met baie boere gesels die afgelope tyd en dit is tog duidelik dat as mense begin probleme kry met die beskikbaarheid van voer, is dit in terme van die diere se produksie beter om die kamphekke oop te gooi en hulle maar 'n groter area te laat loop. Is natuurlik nou net 'n nagmerrie om hulle dan te bestuur want hulle loop die hele plaas vol. Maar jy weet, onder droogteomstandighede is dit krisisbestuur en dan kan 'n mens dit gerus oorweeg om die hekke oop te gooi. Nou ek is 'n opgeleide weidingkundige, ek wil tog maar vir die mense vra dat sodra die droogte gebreek is, dan maar weer so gou as moontlik terug te keer na hulle normale weidingstelsel toe. Mense wil nie dan voortgaan met 'n stelsel waar jy eintlik geen beweidingsritme het nie. So, maar terwyl die droogte voortduur, dink ek kan 'n mens is dit 'n baie sterk oorweging om dit te doen. Ja, en dan ek dink baie mense oorweeg natuurlik nou om glad nie ram te gee vir hulle oeye nie. Ek dink dis 'n fout. Ek sal eerder probeer om 'n plan te maak met 'n ooi wat dragtig is en dan lam, as wat ek 'n plan moet maak is dat dit dalk reën en dan sit ek met 'n dier wat nie dragtig is nie. So dit is regtig na my mening nie 'n opsie nie. Dis om die ramme nou weg te hou is nie 'n opsie nie. Wat wel 'n opsie is om van alle oorskotdiere ontslae te raak en raak ontslae van jou heel oudste oeye en raak ontslae van jou heel jongste oeye, maar hou jou kernkudde. Jy weet jou 4-6 stand oeye, hulle is die heel produktiefste. En moenie opgee om met hulle weet in produksie te bly nie. Want die groot probleem is wanneer mense nou goed reën kry en die droogte word gebreek en jy sit dan met diere wat nie in produksie is nie, jy weet dan kry jy dubbele houe. Ja, dan jy later niks nie. Absoluut ja. So dit is nie 'n opsie nie. Mense moet regtig nie oorweeg om die ramme weg te hou nie. Berei die ramme goed voor, sorg dat hulle in 'n goeie kondisie is. En 'n mens kan redelik goedkoop, jy weet, oeye prikkel met voeding sodat hulle wel ramp vat. Maar ooi wat gelam het kan 'n mens altyd mee 'n plan maak, maar 'n ooi wat nie eens dragtig is nie, het jy regtig nie. Jy kan glad nie met haar 'n plan maak nie. So en ek wil maar net weer sê, Egbert, ons het moeite gedoen en op ons webwerf het ons 'n spesifieke afdeling geskep vir droogtevoeding en mense kan gerus gaan kyk na die advies wat daar gegee word. Daar is baie goeie advies. Party mense het al vir my gesê, maar dis ou artikels, so sê ek, yes, like jong, maar dit was lanklaas regtig so wyd droog in Suid-Afrika, maar ons trek op mense se ervaring wat al deur 'n hele paar droogtes gekom het. Jy weet, in mense wat al deur 'n droogte gekom het, het vir jou altyd baie goeie advies en goeie planne. So hulle kan gerus gaan kyk op ons webwerf. Die webwerf is www.nwga.co.za en dan sal hulle heel regsbo sal hulle 'n afdeling kry daar wat sê droogte. En as hulle daarop klik, dan sal hulle al die inligting kry. Baie dankie Dr. Tupisani. Dankie Egbert en regtig my wens is dat ons in Suid-Afrika binnekort baie goeie reën sal kry. Ons moet net bly glo en vra vir die Here en die reën sal val. Absoluut, ek het geen twyfel daaroor nie. Dankie dokter. Dankie Egbert, mooi dag vir jou. So gesels Dr. Louis Tupisani, hy is daar op die lughawe en nie in die gemak van sy kantoor nie, maar tog het hy vir ons tyd gegee en vir ons so 'n bietjie droogte voeding hulp verleen, nou nie die hulp wat baie boere wil hoor nie,
of wat hulle soek nie, maar die wonderlike raad wat van pas is. En ek weet ook, as dit so droog is en die skaap moet kos gee en daar het nog 'n uistervark die pyp stikkend gebyt in die reservoir loop op die grond uit, jy het dit nie eers agtergekom. Die dinge kan jy kan so negatief raak. Om partykeer moet ons net rustig wees en tussen alle gebeure net koelkop bly en die goeie raad volg, die raad wat al die jare nog werk. Jy kan hulle webwerf besoek, www.nwga, Nasionale Wolkwekersvereniging, is hulle .co.za en kyk of jy daar meer goeie raad ook nog kan kry. .4 FM